Ons hierindagse wêreld word met die bonatuurlike en met die misleiding deurdrenk wat natuurlik deur Hollywood aangehelp word want hulle produseer graag rolprente met godsdienstige en mistieke temas wat 'n mengelmoes van dwaallang en misleiding bevat Die ou leen hele sal gewis nie sterf nie, in Genesis 3 vers 4 het ook al sommige van die populairste boeke en rolprente gedurende die laaste paar dekades die lig laat sien asook baie gewilde elektroniese speletjies ons word onteenseglik deur die satan op sy gebied betower daarin blootgestel en daardeur versoek wat op tallose maniere en selfs in sekere gevalle na ons toe in weggesteekte en verbloemde wetenskaplike inligting of feite deurgegee word Een van die mees misleidende buitengewone verskynsels is die skyndood ondervindinge of soos hulle Engels sê, near death experiences. Wat iemand wat dood was weer lewend word en dan verhale van die hiernamaals vertel. Baie mense het al hierdie gebeurtenisse as bewyse van die onsterflike siel aanvaar. Gedurende hierdie week gaan ons sommige eenduidige misleidings wat mystisisme skyn dood ondervindings, reïnkarnasie, die towerkuns en voorfaardelike aanbidding en nog meer sal insluit. Hierdie is gevaarlike onderwerpe waarvan ons moet kennis neem, maar sonder om onsself te veel aan sulke invloede bloot te stel. Bestudieer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 10 Desember. Hi, goeie môre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 11 vir 3 tot 9 Desember. En ons onderwerp vir les 11 vir hierdie week is eindtyd misleiding. Ons geheteks hierdie week vind ons in 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 en dit lees soos volg. En geen wonder nie, want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer die sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15. Ek lees weer. En geen wonder nie, want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer die sy dienaars hulle ook voordoen astinaars van geregtigheid nie maar hulle einde sal wees volgens hulle werke 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 Kom ons bid saam Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om hierdie lesie saam te bespreek vir hierdie nuwe dag Heer en die geleentheid om te leer sodat ons ook kan oordra aan ander Maar ons bid Heer asseblief dat U ons sal beskerm teer teen die dwaalleer en mag U woord vir ons tydelik wees Ons bid asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, goeiemôre en baie welkom by die bespreking vir vandag se les. Ons is by Sondag 4 Desember en die opskrif is Mystisisme. Nou mystisisme is een van die duiwelse groot laaste dag misleidings, leuns. En mystisisme uh bevat 'n verskeidenheid gedagtes. Maar wat dit basies is, is een wording tussen in die individu en die goddelike. Met ander woorde, dit probeer om van die mens 'n god te maak of 'n Christus te maak. Hulle ervaar dan geestelike ondervindings gedurende hierdie ehm um, aanbiddingstydperke in 'n waal in verrukking of 'n droomtoestand soos asof hulle in beswyming is. En ehm um, ongelukkig ehm um, is daar baie Christenkerke vandag wat hierdie aanbiddingsstelsel hulle eie gemaak het, daardeur gekenmerk word. En meerderheid van hierdie sal die autoriteit van die geskrewe woord van God vervang met hulle eie subjektiewe ondervindings. Ehm um, hierdie soort subjektiewe godsdiens verskaf nie beskerming teen enige misleiding nie. En dit veral wanneer dit by die eindtyd gebeure kom. Dure lesers, ons wil kyk na Matteus 7 vers 21 tot 27. En dan vra dit hyself so met verwysing na Jesus se woorde, wat beteken dit om ons geestelike huis op die rots te bou en om dit op die sand te bou? Nou Matteus 7 vanaf vers 21 tot vers 27 lees ons volg. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar ai wat die wil doen van my vader wat in die hemele is baie sal in daardie dag vir my sê Here Here het ons teen u naam geprofeteer en in u naam duiwes uitgedrywe en in u naam baie kragtige doen nie en dan sal ek aan hulle sê ek het julle nooit geken nie gaan weg van my julle wat die ongeregtige werk elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het en die reën het geval en die waterstroom het gekom en die winde het gewaaie en teen hierdie huis aangestorm en dit het nie geval nie want sy fondament was op die rots en elkeen wat na hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie sal vergelyk word met 'n dwaaseman wat sy huis op die sand gebou het en die reën het geval en die waterstroom het gekom en die winde het gewaaie en teen daardie huis aangestorm en dit het geval en sy val was groot Nou wat bedoel Jesus hys is om om op die rots te bou of om op die sand te bou. Nou daar is 'n baie sterk neiging in die Christelike kerke vandag om die toepaslikheid van die Bybel in twyfel te trek. Baie sê, ag die Bybel is 'n ouderwetse godsdiensvorm. Eh uh, dit is nie dinge waarna ons na hoef te luister in vandag se lewe nie. En dan word die leringe van Christus verwerp. En daar word gesê jy hoef net in Jesus te glo en die persoon van Jesus vervang dan die leerstellings van Jesus. Byvoorbeeld hulle sal sê dat sommige Bybelverhale nie waar kan wees nie want dit is dinge wat Jesus tog nooit sou toegelaat het nie of altans so voel hulle. En sodoende word persoonlike gevoelens en smaak dan die maatstaf om die skrif te interpreteer. Selfs in gedeeltes waar die Bybelse leering baie duidelik is, word dit verwerp. En dit is heel dikwels as dit gaan oor die gehoorsaamheid aan God. Soos wat Jesus gesê het, dis juist hierdie gehoorsaamheid aan God wat beteken om jou huis op die rots te bou. Nou, hulle wat dink dat dit nie regtig saak maak in die leerstellings wat jy moet glo nie, maar dat jy net in Jesus hoef te glo. Hulle bou op gevaarlike grond. Onthou die Romeinse naf, vervolgers wat die tallose protestante vervolg het in die in die donker eeue waar daar miljoene van hulle doodgemaak is. Nou hierdie Romeinse vervolgers, hulle het ook in Christus geglo, net soos die wat Jesus genoem het in Matteus 7 vers 22. Baie sal in daardie dag vir my sê Here, Here, het ons nie in U naam geprofeteer en in U naam daai was uitgedrywe en in U naam baie kragtige doen nie. En Jesus gaan vir hulle sê ek het julle nooit geken nie. Ons lees in Ellen G. White se boek Die Groot Strijd bladsy 520 die volgende. Dit sê: Die stelling dat dit nie eintlik saak maak wat 'n mens glo nie, is een van Satan se suksesvolste vorm van bedrog. Hy weet goed dat die waarheid aangeneem met liefde die siel van diegene wat dit aanneem heilig daarom is hy gedurig daarop uit om valse teorieë fabels en ander evangelie in die plek daarvan te stel kom ons kyk by die vraag aan die einde van die dag hoe kan ons teen die menslike neiging veg om ons emosies en begeertes toe te laat om dinge te doen wat teen die woord van god is wel hierdie gaan oor die eie ek en die beste wat ons kan doen is om die eie ek oor te gee aan die Here om onsself voor die Here te verneder en daarom gaan ek afsluit vandag met hierdie pragtige gedeelte in Jakobus 4 vers 7 wat sê onderwerp julle dan aan God weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug maandag 5 desember skyn dood ondervindinge Nou oor die algemeen word daar geglo in die Christelike kerke ook dat die mens besit 'n natuurlike onsterflike siel. En een van die dinge wat gebruik word as 'n bewys om dit te staaf, is die skyn dood ondervindings wat ons so baie van hoor. Nou Raymond Moody het in sy boek A Life After Death: An Investigation of a Phenomenon Survival of Bodily Death iem um, het hy geskryf oor 'n vyf jaarlange studie wat hy gedoen het met meer as 100 mense wat klinies dood verklaar was maar bygekom het en uh, die, baie van hulle het gesê dat hulle 'n liefdevolle en innige wese wat met lig omstraal was gesien het voordat hulle weer lewend geword het en agterop hierdie boek staan daar 'n kommentaar wat sê hierdie is 'n opwindende bewys van die oorlewing van die menslike gees na die dood en natuurlik baie ander sulke boeke ook geskryf deur die jare. Nou die les vra vir ons ons moet 'n bietjie kyk na hierdie volgende gevalle waar dood is opgewek is. Ehm um, 1 Konings 17 vers 22 tot 24, 2 Konings 4 vers 34 tot 37, Markus 5 vers 41 tot 43, Lukas 7 vers 14 tot 17 en Johannes 11 vers 40 tot 44. Dan word die vraag gevra. Hoeveel van hulle praat oor enige bewussynlike bestaan terwyl hulle dood was en waarom is die antwoorde daarop belangrik? Kom ons kyk. 1 Konings 17 vanaf vers 22 lees ons voor. En die Here het Elia verhoor en die siel van die kind het in hom teruggekeer sodat hy weer lewendig geword het. Ek wil net noem gaga hierop. So. Hier waar dit sê die siel van die kind het in hom teruggekeer. Die woord siel word vir baie betekenisse gebruik, nie net ver een betekenis nie. Ehm um, so hier in 'n ander vertaling sê dit die lewe van die kind het in hom teruggekeer. Uh dis net so side note, maar nou kom ek lees. En die Here het Elia verhoor en die siel van die kind het in hom teruggekeer sodat hy weer lewendig geword het. Daarom neem Elia die kind en bring hom af uit die boekamer in die huis en gee hom aan sy moeder en Elia sê kyk, jou seun lewe. En die vrou sê vir Elia Nou weet ek dat u 'n man van God is en dat die woord van die Here in u mond waarheid is. En dan 2 Konings 4 vers 34 tot 37. Daarna klim hy op en gaan lê op die kind en sit sy mond op die se mond en sy oë op die se oë en sy hande op die se hande en buig oor hom neer en die vlees van die kind het warm geword. Daarop het hy teruggekom en in die huis een keer heen en weer geloop en dan opnuut op te klim en oor om neer te buig en die seun het sewe maal genuis en die seun het sy oë oopgemaak toe roep hy gehasie en sê roep hierdie suinamitiese vrou nadat hy haar dan geroep en sy by hom ingekom het sê hy tel jou seun op en sy het ingekom en voor sy voete geval en na die aarde gebuig en sy het haar seun opgetel en uitgegaan Dan kyk ons na Markus 5 vers 41 tot 43. Toe gryp hy by die hand van die kind en sê vir haar Talita komi wat as dit vertaal word beteken dogtertjie ek sê vir jou staan op. En die dogtertjie het dadelik opgestaan en begin rondloop want sy was 12 jaar oud. En hulle was uitermate verbaas. En hy het hulle met nadruk beveel dat niemand dit moes weet nie en gesê dat hulle vir haar iets te ete moes gee. En dan Lukas 7 vers 14 tot 17 en hy het nader gegaan en die baar aangeraak. Daarop staan die draer stil en hy sê: "Jongman, ek sê vir jou staan op." En die dooie het regop gaan sit en begin praat. En hy het hom aan sy moeder teruggegee. En vrees het almal aangegryp terwyl hulle God verheerlik en sê: "’n e Groot profeet het onder ons opgestaan en God het sy volk besoek en hierdie woord aangaande hom het uitgegaan in die hele Judéa en in die hele omtrek." En dan Johannes 11 vers 40 tot 44. Jesus sê vir haar: Het ek nie vir jou gesê as jy glo sal jy die heerlikheid van God sien nie? Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê en Jesus het sy oopgeslaan gesê: Vader, ek dank U dat U my verhoor het. En ek weet dat U my altyd verhoor, maar ter wille van die skare wat rondom staan het ek dit gesê sodat hulle kan glo dat U my gestuur het. En nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem geroep: Lasarus kom uit in die oorlede net uitgekom aan hande en voete met grafdoge gebind en sy gesig was toegedraai met 'n doek Jesus sê vir hulle maak hom los en laat hom gaan. So hoveel van hulle praat oor enige bewuslike bestaan terwyl hulle dood was en waarom is die antwoorde daarop belangrik? Ek gaan nou vir julle my kommentaar gee omtrent hierdie vraag en die antwoord wat hierop gegee word. Maar as ons kyk na die woord skyn dood of skyn dood ondervindinge Daar, eerste gedeelte van die woord skeyn dood. Die woord skeyn beteken dit lyk asof die persoon dood is, maar hulle is nie dood nie. Hulle word klinies as dood beskou, maar hulle is nie regtig dood nie. Ek was by iemand se siekbed gewees waar die masjien glad nie enige pols opgetel het nie, maar die persoon was nog nie dood nie. Ehm um, en ek kon die pols voel, maar die pols was so baie vinnig wees, so trr maar die masjien wat hulle opgetel het nie. Dit is heeltemal anderster in die saak met Lasarus. Want Lasarus was al vier dae dood gewees. So hierdie volgende wat die lesie sê, ehm um, kan miskien eh uh, eh uh, uh, gebruik word as as 'n uh, 'n uh, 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 redenasie, maar ek stem nie 100% daarmee saam nie, want dit sê al hierdie verse ons nou gelees het van hierdie mense wat nou dood was en die vraag wat die gevra word sê hoeveel van hulle praat oor enige bewuslike bestaan terwyl hulle dood was. En dan sê die les hierso, nie laasters of enige van die ander wat uit die dood in Bybelse tye opgewek was, het van enige hiernamaalse ondervinding gepraat nie of dit nou die paradys of die vagevoering van die hel was nie. Dit is nie vir my 'n goeie redenasie hierdie nie. Dit is vanselfspreekend dat heel moontlik het Hulle geliefdes, hulle vriende het hulle naderheid gepraat gesê hoe was dit geweest wat jy iets gesien, iets ervaar. Maar die Bybel noem dit nie. Ek dink dit sal snaaks wees as niemand ooit daai vraag vir hulle gevra het nie. Uh uh was dit geweest om dood te gaan weet, mens um, so het mense gestaadig. Um sodat baie besluis daaroor gepraat en wat gesê is weet ons nie maar. As ons gaan kyk wat die Bybelse leering is en waar die Bybel sê dat die dood is 'n bewusteloose toestand en ons lees dit onder andere Job 3 vers 11 tot 13, Psalm 115 vers 17, Psalm 146 vers 4, Prediker 9 vers 10 onder andere. Um weet ons wat die antwoord is as hulle sou gespraak het dat hulle het niks gesien het. Maar wat dan nou van hierdie skeyn-dood ondervindinge wat die mense wel ervaar. Nou die lesie sê daar's twee hoofmoontlikhede en ek wil graag nog een naby sit maar dit het twee hoofmoontlikhede wat die uh, Leshi noem. Die eerste ene is uh dit is uh kan psigoge chemiese hallusinasies wees. Nou dit is ek dink dit is miskien die meerderheid van die gevalle is dit die geval want ehm um, iemand wat 'n Hindu is, wat hy ook al ervaar, is volgens sy Hindu geloof. En die meerderheid van die sake is dit so. Ehm um, die mense wat hallusinasies het, ehm um, is gewoonlik waarlop 'n uh, operasietafel is waar hulle onder bedwelming is van van 'n uh, mediese uh, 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 van medisyne of waar die brein beroof word van suurstof en dit veroorsaak halusinasies. En dit is halusineer gewoonlik in lyn met wat jy uh, glo of wat jy gesien het. Soos 'n droom, 'n mens droom gewoonlik iets wat die dag gebeur het of in die week gebeur het. Uh, ehm dit is baie keer moeilik om uh, die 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 punte bymekaar te bring maar dit gewoonlik is daarmee uit te waai. Jy met al die prente en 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 wat hierdie idee van as jy nie dood is nie, gaan jy uh, as jy dood is, as jy nie regtig dood is nie, jy dwaal rond of jy gaan hemel toe of jy gaan wat ook al uh, uh, wat in die mense se koppe ingeprint is, speel ook 'n baie groot rol wanneer hulle dan hierdie hallusinasies het. En dan is daar 'n tweede uh uh 'n uh, moontlikheid wat bo natuurlike sataniese misleiding kan wees. Wat dit gebeur dat mense afgestorwe familielede sien. Nou ek het uh, een keer uh, een gehoor waar 'n ou praat van iemand wat hy gesien het wat nog gepraat het en dit was 'n jong vrou geweest, hy het nog nooit sy lewer jong vrou ontmoet nie. En daarna nadat hy nou na uit die skyn dood wakker geword het, ehm um, het familie vir hom fotos gewys van iemand wat hy nie geken het nie waarvan hy nie geweet het die van 'n voorgesterfte familielid 'n naggie of iets ek kan nie daaroor wat nie en tog sê ja dit is hy dit sê wat hy gesien het. So dit kan wees waar die duiwel sy eerste leen ehm um, jy sal sekerlik nie sterwe nie. God sê jy sal sterwe. Nee, jy sal sekerlik nie sterwe nie. Wat maak dit die mense glo in die onsterflikheid van die siel? Baie eerste leen, hy het dit lewendig gehou deur die media, deur die rolprente, deursoor vertellende stories dat hy op so 'n manier ook natuurlik dit probeer lewendig hou en nie net probeer nie, hy is baie suksesvol daaraan want mense wat gesterf het, gaan voorkom asof hulle uit die dode opgestaan het en dit gaan 'n globale ding wees. En uh, natuurlik dit gaan nie daai mense wees wat gesterf het nie, maar die môre wat hulle self voordoen as mense wat wat gesterf het. En hulle gaan 'n baie groot rol speel in die laaste dae gebeure in hierdie wêreld. En dis vir die deur want hierdie evangelie van die duiwel van hierdie onsterflikheid van die mens se siel is wêreldwyd verkondig en die meerderheid van die christelike kerk het dit aanvaar en dit gekoop waar God sê jy sal sterf het hulle verwerp en waar die duiwel sê jy sal nie sterf nie is aangeneem so met hierdie heersende misleiding wat so oortuigend vir baie mense is is dit uiters belangrik dat ons ferm aan die leer van die woord van God vashou denk spite van watter ondervindinge ons of ander ook al mag gehad het wat uh uh uh, uh met die Bybel se leer bots soos wat Paulus sê in Galasiërs 1 vers 8 maar alsou ons of 'n engel uit die hemel julle 'n evangelie verkondig in stryd met dit wat ons julle verkondig het laat hom 'n vervloeking wees ons vra aan die einde van die dag Oop, wie ant is dit nie dat die skyn dood ondervindinge dikwels saam met publikasies van die wetenskap verskyn nie. Wat leer dit ons oor hoe versigtig ons selfs met wat die wetenskap bewys behoort te wees. Wel, ons weet dat die wetenskap in die geskiedenis al die snaaksste goeders ge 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 geglo het. Die wetenskap wat eendag op 'n tyd geglo het dat die aarde rus op die rug van 'n skulpad ons weet vandag ons tegnologie dis nie waar nie. So die wetenskap is nie altyd op datum, altyd reg nie, selfs vandag in ons gevorderde lewe. Ehm um, en dit kan ons dan nou sien met hierdie skynteid ondervindinge wat die wetenskap nou kon sê bevestig. Ehm um, maar wat doen ons dan nou om seker te maak dat ons nie val daarvoor om dit dan nou hier kon sê wetenskaplike bewyse is nie. Wel 'n spreuke 14:12 sê vir ons, daar is 'n weg wat vir 'n mens reg lyk. Like waar die einde daarvan is weë van die dood. So, daar's miskien dinge wat vir ons reg lyk, maar dit is nie noodwendig reg nie. En dan wil ek graag afsluit met hierdie pragtige gedeelte. Psalm 146 vers 2 tot by vers 10. En luister wat sê dit. Ek wil die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalmsing tot eer van my God solank as ek nog daar is. Vertrou nie op prinse, op die mensekind, by wie geen hy is nie se gees gaan uit hy keer terug na die aarde toe op daardie dag is dit met sy planne gedaan welgeluk salig is hy wat die god van jakob het as sy hulp wie se hoop is op die Here sy god wat die hemel en die aarde gemaak het die see en alles wat daarin is wat trou bly tot in ewigheid want aan die verdruktes reg doen wat aan die hongeriges brood gee die Here maak die gevangenes los Die Here oop in die oog van die blindes, die Here reg die wat gebou is op. Die Here het die regverdige gelief. Die Here behoed die vreemdelinge. Hy rig wesen wederwesen op waar die weg van die goddelose maak hy krom. Die Here is vir ewig koning. Jou God o Sion is van geslag tot geslag. Halleluja. Dinsdag 6 Desember en ons kyk na reinkarnasie. Nou hierdie reinkarnasie of sielsverhuising se fondasie is in die heidense beskouing van 'n onsterflike siel. En, en daar is nog steeds vandag baie wêreldwye godsdienste wat aan hierdie leering vashou. Nou alhoewel die meeste van die Christene ongelukkig in die onsterflikheid van die siel glo dat die mens nadat jy dood gegaan het, jy in die hemel of in die hel gaan wees, ehm um, dat jou siel voortleef of jy nog gered of verlore is. Ehm, um, daar is ook Christenkerke wat ook glo in die reïnkarnasie. Ehm um, dat so 'n sterflike siel deur baie siklusse van dood en hergeboorte beweeg. En dan word hierdie reïnkarnasie proses beskou as 'n proses van geestelike evolusie waar jy ewiglik in hoër vlakke beweeg opreis na volmaaktheid. Byvoorbeeld die Hindus glo in die Samsara waar jy deur ses lewensvlakke beweeg. Eerstens is dit uh, verander jy na 'n waterdiertjie, dan 'n plant, dan 'n reptiel of 'n insek of dan 'n voël of dan een of ander landdiier en dan 'n menslike wese wat ook die hemelse wesens insluit. Maar ons lesie vra vir ons ons moet 'n bietjie kyk na Hebreërs 9 vers 25 tot 28 en 1 Petrus 3 vers 18. Kom ons lees dit gou. So Hebreërs 9 vers 25 sê ook die om homself dikwels te offer soos die hoofpriester elke jaar in die heiligdom ingegaan met bloed wat nie sy eie is nie want dan moes hy dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld af maar nou het hy eenmaal in die volëinding van die eeue verskyn om die sonde deur sy offer weg te neem en net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel soos wil Christus ook nadat hy eenmaal geoffer is om die sones van baie weg te neem vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot saligheid. En dan net Petrus 3 vers 18 lees. Wat Christus het ook eenmaal vir die sones gelei. Hy die regverdige vir die onregverdiges om ons tot God te bring. Hy wat wel gedood is na die vlees maar lewend gemaak deur die gees. Nou indien Jesus net een keer gesterf het en dan ook net een keer gelei het en alle mense ook net een keer sterf en daarna die oordeel. Waarom glo sommige beweerde Christene in een of ander vorm van reïnkarnasie? Nou, ek het nou al so baie keer ervaar en ek verbaas my elke keer dat mense glo wat hulle wil. Hulle sukkel om die waarheid te glo. Hulle sukkel om te glo wat hulle moet glo al is die waarheid partykeer so baie duidelik in in die Bybel uitgespel vind die mense dit moeilik om dit om dit naai waarheid raak te sien. Maar hulle sal die grootste plonk nonsens sal hulle so maklik opeet soos soetkoek. En um, die ISSie sê een van die redes hiervoor is omdat uh, uh, daardie teorieë wat vir, wat hulle so graag wil glo vir hulle vrede en vertroosting verskaf en uh, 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 dat mense dan nou glo volgens wat vir hulle die gemaklikste is. Maar vir hulle wat die Bybel ernstig opneem Is daar geen manier dat hulle die teorie van reïnkarnasie sal aanvaar nie. Hoekom nie? Want eerstens weerspreek so 'n teorie die Bybelse leering van die sterflikheid van die siel, waar die Bybel sê die siel word sonderdessal sterwe. Nou hierso, sien hierso in die lesie is daar 'n drukfout, dit sê die onsterflikheid van die siel. Ek het die o en die on dood getrek. Dit is net 'n drukfout. Dit is die sterflikheid van die siel en dan ook die opstanding van die liggaam en ons gaan nou nou 1 Tes 4 lees. En dan 'n tweede rede is want dit weerspreek die lering van redding deur genade en deur geloof alleen in Christus Jesus. En dan word nou staat gemaak op die werke van die mens. Efesiërs 2 vers 8 tot 10 sê dit so duidelik. Want uit genade is jy gered deur die geloof en dit nie uit jouself nie, dis 'n gawe van God, nie deur die werke nie sodat niemand mag roem nie. Daar beteken nie ons bel moet nie werke wees nie. Want kyk wat sê vers 10. Want ons is sy maaksel geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel. En dan derdens. Ehm um, weerspreek dit die Bybelse leering dat ons ewige lotsbestemming ehm um, bepaal word deur ons lewensbesluite nou hier in hierdie lewe. Heel ek wil ook raai na Matteus 22 vers 1 tot 14, Matteus uh, 25 vers 31 tot 36 om hierdie derde punt dat jou lotbestemming ehm um, eh uh, uh, bepaal word deur jou besluite vandag. Goed dan vierdends, miskien dit die werklikheid van Christus se tweede koms. Want hoe kom ons dan dat daar 'n tweede koms wees as daar net drie inkarnasies tot red je volmaak is? En dan vyftends wil dit voorstel dat daarna ná doodse geleenthede is om gered te word. Maar ons het mos heilig gesien Hebreërs 9:27 wat sê en net soos die mense bestem is om eenmaal te sterf en daarna die oordeel. Die Bybel is tog baie duidelik. So dit is glad nie Bybels nie. Daarom daar is geen plek vir die opvatting van reïnkarnasie in die Christelike geloof nie. Maar ons het hierdie hoop dank die Vader wat ons vind in 1 Tessalonisense hoofstuk 4 en ek lees van vers 15 tot en met vers 18. Ek sluit hiermee af. Dit sê: want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ons slaap, en ons hoëgenaam nie sal voorwees nie, want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van die aarsengel en met die geklank van die bassein van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here teëkom in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Woensdag 7 Desember en ons kyk na waar sê Ry en voorwaardelike aanbidding. Nou ehm um, waar sê Ry ehm um, is nie regtig die woord wat in Engels gebruik word nie, die een wat dit geskryf het, die lessie ai dit in Engels geskryf en het die woord nekromansie gebruik. Nou waar sê hy is deel van nekromansie? Ehm um, nekromansie is die Afrikaanse woord vir uh uh die Engelse weergawe. Maar ek kan verstaan hoekom waar sê hy gebruik is van die woord waar sê hy word op baie in die Bybel gebruik. Maar kom ons kyk gou-gou wat sê die les sê. So. Ehm um, dit begin om te sê die woord voorspel word van die Griekse term nekros dood en mantia waarsêry er afgelei. Daai moet seker 'n drukfout wees want dit is nie die woord voorspel nie. Dit is die woord nekromansie. Word van die Griekse term nekros wat dood en mantia wat waarsêry er beteken. Dit word van daardie woord af afgelei. Nou hier sê hulle weer waarsêry er word al van antieke tye af beoefen watte vorm is van die oproep van beweerde aktiewe geeste van die dooies. Nou weer eers, dit is nie waarseerery nie. Dit is nekromansie wat ook in die Engelse lessies vir ons so gesê word in die Afrikaanse de, term vir die Engelse woord is die woord nekromansie. So nekromansie om te verduidelik wat dit is. Nekromansie word al van antieke tye af beoefen en is 'n vorm van die oproep van beweerde aktiewe geeste van die dooies om kennis te bekom dalk wos oor toekomstige gebeurtenisse. Nou hierdie toekomstige gebeurtenisse dit is waar sêry wat die toekoms voorspel. En dan ook kyk ons net aan die romantsie, nee ons kyk na voorvaderlike aanbidding. En hierdie voorvaderlike geesaanbidding is waar ehm um, die afgestorwe voorvaders vereer word, eh uh, die familielede se geeste groet hulle ehm um, het 'n invloed in die sake van die lewendes. En hier is natuurlik al ons heidense gewoontes, maar dit kan baie aantreklik voorkom ehm um, vir diegene wat glo in die onsterflikheid van die siel. En, en veral vir diegene wat ehm um, die geliefdes wat hulle dood af, af of in die dood verloor het wat hulle baie baie mis kan ehm um, hierdie tipe eh uh, eh uh, oefeninge van voorvaderlike aanbidding en nekromansie kan baie aantreklik voorkom. Nou kom ons kyk na 'n gebeurtenis in die Bybel, 1 Samuel 28 vers 3 tot 50. Dit is nogal baie wat ons moet lees, maar ek dink kom ons lees deur dit. En dan hierdie gaan oor die heks van Endor. En hierdie is ook 'n gedeelte wat gebruik word om te sê sien, eh uh, mense gees leef voort nadat jy dood is of jou siel leef voort. Nou kom ons lees gou-gou nou wat hier gebeur. 1 Samuel 28 vers vanaf vers 3. En dit is in die staan geskryf en Samuel het gesterwe en hulle het oor hom 'n gerou klaag die hele Israel en hulle begrawe in Ramma naamlik in sy stad. En sou het die dode beswederds en die waarsêers uit die land verwyder. Daarop het die Filistynë bymekaar gekom en ingetrek en laar opgeslaan in Sunem. En sou hele Israel versamel en hulle het laer opgeslaan op Gilboa. Toe sou die leier van die Filistyne sien, het hy bevrees geword en sy hart het baie gebewe. En sou hulle die Here geraadpleeg, maar die Here het hom nie geantwoord nie, nie deur drome nie, nie deur Urim en niem nie deur die profete nie. Onsstas van julle wat wonder wat is die Urim? Urim is um, een van die stene wat op die hoëpriester se bors was. Um, en Saul sê aan sy dienaar: "Soek julle vir my 'n vrou wat 'n dode besweder is, dat ek na haar kan gaan en haar raadpleeg." En sy dienaar sê vir hom: "Daar is 'n vrou, 'n dode besweder in Endor." Daarop het Saul hom onkenbaar uh, gemaak en ander klere aangetrek en weggegaan hy en twee manne saam met hom. En toe hulle in die nag by die vrou aankom, sê hy: "Voorspel tog vir my deur die gees van 'n afgestorwene." en laat vir my opkom die een wat ek jou sal noem maar die vrou sê vir hom jy weet tog self wat sou gedoen het hoe hy die dode beswederds en die waarseers in die land uitgeroei het waarom stel jy dan 'n val vir my op om my dood te maak toe sweer sou vir haar by die Here en sê so waar as die Here leef geen straf sal jou terwille hiervan tref nie en die vrou vra wie moet ek vir jou laat oproep en hy sê laat samuel vir my opkom. Maar toe die vrou Samuel sien, skreeu sy hardop en die vrou het sou ges, uh, uh, gespreek met die vrou skuis en die vrou het met Saul gespreek en gesê: "Waarom moet u my bedrieg, want u is sou self?" En die koning antwoord haar: "Wees nie bevrees nie, maar wat sien jy?" En die vrou sê vir Saul: "Ek sien 'n bonatuurlike wese uit die aarde opkom." Nou weer eers wil ek net jy moet kyk hierna. Dis nie sou wat hierdie gesien het nie, maar dis hierdie vrou hierdie dode besweder wat kwansy sien en sy dra oor wat sy sien. Dis nie hy wat dit sien nie. In vers 14, hy vra toe, hoe is hy voorkom? Sy antwoord, 'n ou man kom op met 'n mantel om. Tu sal begryp dat dit Samuel is, bygee hom met sy aangesig na die aarde toe en val neer. En Samuel sê vir Saul: "Waarom verontrus jy my deur my te laat opkom?" En Saul antwoord: "Ek is baie belou, want die Filistyne voer teen my oorlog en God het van my gewyk en antwoord my nie langer deur die diens van die profete en ook nie deur drome nie. Daarom moet ek u geroep om my bekend te maak wat ek moet doen." Nou let op hierso. Dit wil voorkom asof die Bybel sê hierso was daar nou 'n gesprek tussen Samuel en Saul. Nou as die mens dan gaan slaap, rus Wanneer 'n mens sterf, hoe in geen kennis het nie, hoe sê die Bybel dan hierso en Samuel sê: "Versou waarom verontrus jy my deur my te laat opkom?" Ons gaan nou daaroor praat. Vers 16 lees ons verder. En Samuel sê: "Maar waarom raadpleeg jy my terwyl die Here van jou gewyk en jou vyand geword het? Die Here het dan vir homself gedoen soos hy deër sy diens gespreek het en die Here het die koningskap van jou hand afgeskeer en dit aan jou naaste aan Dawid gegee." Omdat jy nie na die stem van die Here geluister en die groet van sy toren teen Amalek nie uitgevoer het nie, daarom het die Here jou vandag hierdie ding aangedoen en die Here sal Israel ook saam met jou in die hand van die Filistyne gee en môre sal jy met jou seuns by my wees. Ook die laar van Israel sal die Here in die hand van die Filistyne gee en Saul het plotseling en sy volle lengte op die grond geval en baie bevrees geword deur die woorde van Samuel. Buitendien was daar geen krag genome want hy het die hele dag en die hele nag geen brood geëet nie. Uh, nou weer eens, let wel dat hierdie vrou het gesien en gesê wat sy hoor en dat in hom oorgedra maar dit skryf as, asof sou self met Samuel hierdie gesprek het. Maar onthou daar was hierdie tussenganger geweest. Vers 21. Daarop gaan die vrou na Saul. En toe sy sien dat hy baie verskrik was, sy sê sy vir hom: "Kyk, u die dienares het na u geluister en my lewe gewag en na u woorde geluister wat u tot my gespreek het. En nou moet u self tog luister na u die dienares en laat ek u 'n stukkie brood voorsit en eet dat daar krag in u kan wees as u verder gaan." Maar hy het geweier en gesê: "Ek wil nie eet nie." Maar toe sy dienaars en die vrou ook by hom aandring, het hy na hulle geluister en opgestaan en van die grond af en op die bed gaan sit. En die vrou het 'n kalf in die stal by die huis gehad en het gou geslag en sy het meel geneem en geknei en daar ongesierde koeke gemaak van gebak. Toe het sy dit aangebring voor Saul, die voorsitter dienaars en dit het geëet en opgestaan en dieselfde nag weggegaan. Nou, 'n paar dinge waarlief die vraag word gevra, watter geestelike lesse kan te en enige veronderstelde kommunikasie met die dode uit sals ondervinding met die vroue medium van Endor geleer word. Wel in die eerste plek let op dat dit is hierdie vrou van Endor hierdie heks wat dit gesien het en alles aan hom oorgedra het. Dit word geskryf in 'n taal asof hulle twee gesprek het, maar as hierdie vrou wat dit aan hom oordra. So as ons gaan kyk na Levitikus 19 vers 31 lees ons waar die Here beveel, hy sê, begee vir hulle nie tot die geeste van af, afgestorwenes en die geeste wat waar sê nie. Soek hulle nie om hulle deur hulle te verontreinig nie. Ek is die Here, jou God. Ons lees ook in Levitikus 20:6 en as 'n persoon hom begee wat tot die geeste van afgestorwenes en die geeste wat waar sê om agter hulle aan te hureer, sal ek my aangesig teen die persoon rig om hom uit te roei onder sy volkheid. En ook in vers 27 van Levitikus 20 lees ons En as daar in 'n man of vrou 'n gees van 'n afgestorwene is of 'n gees wat waar sê, moet hulle sekerlik gedood word, hulle moet gestenig word, hulle bloedskuld is op hulle. En dan lees ons ook in Deuteronomium 18 vanaf vers 9 tot en met vers 14. As jy kom in die land wat die Here jou God jou sal gee, moet jy nie leer om volgens die gruwels van daardie nasies te doen nie die dag uh, daar mag niemand by jou gevind word wat sy seun of sy dogter die deur die vuur laat deurgaan wat met waar sê hy golery of met verklaringe van voortenes of towery omgegaan nie of wat met besweringse omgaan of wat 'n gees van 'n afgestorwene vra of 'n gees wat waar sê om wat die dooies raadpleeg nie want elkeen wat hierdie dinge doen is vir die Here 'n gruwel en om hierdie gruwels onwil verdryf die Here jou God hulle voor jou uit Opreg moet jy weet met die Here jou God, want hierdie nasie wat jy uit hulle besitting verdrywe, luister na golaas en waarseers, maar wat jou aangaan, die Here jou God het jou nie so iets toegelaat nie. So hier sien ons in die eerste plek dat dit is glad nie toegelaat nie. God het dit verban en die rede hoekom God dit verban is omdat hierdie nie afgestofenis is nie, maar dit is uh uh valse geeste dit is demone gefalle engele wat hulle self voordoen as hierdie uh, gest, uh, mense wat gesterf het en dan so baie mense om die bos lei en die werk van die duiwel bevorder. Nou hierdie uh, soos ons sien dode beswoders en waarsêers was uit Israel uit verbanning gewees. Uh maar toe sou sien dat hy deur die Here verwerp is. Dit sou self hierdie vrou medium gaan raadpleeg. En ons sien ons dat hy toe nou gevra het om die afgestorwe profeet Samuel op te roep, ehm wat toe blykbaar in die vorm van 'n waarsyne gedagte verskyn het, uh eh, en met sou praat. Die misleidende gees wat homself as Samuel voorgedoon het, het aan Saul gesê, "Môre sal jy met jou seuns by my wees." Nou let wel, dis 'n misleidende gees wat homself as Samuel voorgedoon het. So deur Saul se dode voorspelling dat hierdie misleidende gees blootweg deur 'n die gedagte van Samuel verskyn om die onbybelse teorie van die natuurlike onsterflikheid van die siel te bevorder en te bevestig probeer bevestig. Dit was 'n kragtige misleiding en Saul moes van beter gewees het dat hy hom nie self goed betrokke raak in so 'n gebeurtenis nie. Maar as 2 eeue later, meer as 2 eeue later Hierdie profeet Jesaja het geskryf en as hulle vir julle sê raadpleeg gegeeste van afgestorwenes en die geeste wat waar sê wat piep en wat mompel moet 'n volk nie sy god raadpleeg nie moet vir die lewendes die dooies gevraag word tot die wet en tot die getuienis as hulle nie spreek volgens hierdie woord nie is hulle volk wat geen daag geraad het nie dis Jesaja 8 vers 19 20 en 19 vers 3 Ons vra aan die einde van die dag, hoe dikwels wanneer ons onder druk verkeer, doen ons dinge wat ons weet wat verkeerd is? Waarom is geloof, gebed en gehoorsaamheid aan die woord van God ons enigste ware beskerming teen onsself? Wat julle weet, die woord word Jesus word ook genoem die woord van God. En dit is Jesus wat in die woord geopenbaar word. En daarom is hierdie woorde van Jesus ook baie belangrik en dis die geheim ons moet in Jesus bly en ek sluit hiermee af. En dis Johannes 15 vers 5. Jesus sê: Ek is die wynstok, julle die dolte. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Donderdag 8 Desember persoonsbedrog en ander verskynings. Nou die lesie begin hierso en dit praat weer hierso van waar sê hy? iets wat met waar sê hy ry saam gaan en dan sê dit verder maar waar sê hy is heeltemal die verkeerde vertaling in die Engelse lesie sê dit similar to necromancy a ah, en dan sê dit verder waar sê hy en necromancy het niks met mekaar uit te wyn nie in Afrikaans is dit necromansie en necromansie is die oproep van bose geesse waar sê hy is om voor te doen dat jy die toekoms kan vertel So ek wil net hierdie korrigeer en ek gaan dit ook so lees. En dan word die persoon persoonsbedrog gebruik en ons kan ook die woord identiteitsdiefstal gebruik net om dit bietjie meer duidelik te maak waaroor dit is wat dit gepraat word hier. Maar kyk wat sê die lesie in hierdie eerste vers en dan maak dit dit mooi duidelik. Iets wat met nekromansie saamgaan is demoniese persoonsbedrog wat in die vorm van afgestorwe familielede vriende of enige iemand anders verskyn. So hier in hierdie nekromansie is daar dan hierdie identiteitsdiefstal want die persoon maak hulle self voor of hierdie bose gees, hierdie demoon, hierdie gevalle engel maak hulle self voor dat hulle moet lyk like soos die afgestorwe persoon. Klink soos hulle uh uh soos die mense wat afgestorf het. En en alles hierdie is natuurlik sataniese misleiding. En dit is gevaarlik en dit is baie aanloklik vir almal wat nie in God se woord gegrond is nie en hulle word dan dus daardeur bedrieg. Ons lees twee aanhalinge uit die groot stryd bladsy 557, bladsy 624. In die eerste aanhaling op bladsy 557 lees: "Waar die leuenagtige geeste hulle self as die apostels voordoen, latere die apostels weer spreek wat hulle voorheen onder ingewing van die Heilige Gees op aarde geskryf het. En dit is baie waar en dit is 'n baie goeie kenteken. Dat hierdie geeste gaan praat of dit nou hulle uh, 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 gaan ook van sies my oupa wees of wie ook al wat afgestorf het. Hulle gaan praat wat teen die Bybel is, maar moenie dink dat die duiwel en sy engele is dom nie, want hulle gaan die leuen meng met baie waarheid. Laat dit soos die waarheid moet lyk soos wat uh, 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 die duiwel gedoen het toe hy met Eva gepraat het en toe hy Jesus versoek het in die woestyn gebruik hy die woord van God en praat hy 'n sekere gedeelte is die waarheid maar hy het verdraai dit en daar sit hierdie leen skelmpies daarin en so word mense baie maklik mislei en dis dan wat hierdie leenagtige geeste ook doen hulle doen hulle self voor as ander mense maar hulle praat teen die woord van God die tweede aanhaling in bladsy 624 lees soos volg Dit sê ehm um, as kronende toneel in die groot drama van bedrog sal Satan hom voordoen as Christus. So die duiwel gaan homself voordoen as Christus, as die Messias wat gaan kom en hulle gaan dit doen op 'n manier dat almal hom gaan aanvaar, die Jode, die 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 ander gelowe ook. En die uh, soos hulle Engels sê die mainstream Christene ook vandag wat glo in hierdie ons sterflike siel. Uh ehm um, wat natuurlik ook baie te doen het met die profesie van die Bybel en dan die, die profesieë so verdraai kan word. Ehm uh, maar kom ons kyk wat sê die Bybel vir ons in 1 Korintiërs 11 vers 14 en 15 en Efesiërs 6 vers 10 tot 18 en 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 lees. En geen wonder nie want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees volgens hulle werke. En hierdie is natuurlik ons gehele teks vers ook vir die week. En dan Efesiërs 6:10 tot 18 lees. Uiteindelik my broeders word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte draag die volle wapenrusting van God aan sodat jy staan kan bly teen die liste van die duiwel want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie maar teen die owerhede teen die magte teen die wêreld heersers van die duisternis van hierdie eeu teen die bose geeste in die lig daarom neem die volle wapenrusting van God op sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil nadat jy alles volbr volbring het staan kan bly staan dan vas julle lendene met die waarheid om God wy die bose wapen van die geregtigheid aan en as skoene aan jou voete die bereidheid van die evangelie van vrede behalwe dit alles neem die skild van jou geloof op waarmee jy al die vuurige pile van die bose slaan uit plus en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees dit is die woord van god terwyl jy met alle gewet en smeking by elke geleentheid bid in die gees en jy's daartoe wak met alle volharding en smeking veral Die heiliges. Nou wat moet ons beskerming dan wees teenoor hierdie demoniese misleidings? Paulus waarsku ons dat ons wortelstryd is nie teen mense nie, maar dis teen die owerhede, die magte, die wêreldheersers van die duisternis en die bose geeste in die lig volgens Efesiërs 6:12. Ons kan alleenlik beskerm word teen hierdie misleiding wanneer ons die volle wapenrusting van God aanhet op ons neem nou hierdie sataniese persoonsbedrog of identiteitsdiefstal is baie skrikwekkend en baie misleidend maar dit kan nie diegene wat deur God beskerm word en in sy woord gegrond is ontkant vang nie diegene wat die Bybelse leering van die ware waardelike onsterflikheid van die mens daaraan vashou weet dat sulke kommunikasie met die dode 'n sataniese oorsprong het en dat dit verwerp moet word. Dit maak nie saak hoe kragtig, hoe oortuigend en skynbaar werklik die manifestasie is nie. Ons moet altyd op die Bybelse leerstelling dat die dode in die graf slaap, vashou. Dink daaraan. Een van jou geliefdes sterf en jy glo dat dit hierdie geliefde is wat aan jou verskyn. En daar word aan jou gesê hoe lief die persoon jou het en hoe baie hulle jou mis en hulle praat oor dinge waarvan ja net julle alleen van weet. Daar word ook genoem dat hulle nou op 'n beter plek is. Dit dien 'n persoon die volkome in wat die Bybel oor die toestand van die dode leer gegrond is nie. Dink net hoe maklik daarvoor so 'n misleidige swaak sal kan word veral omdat so 'n persoon dit ook graag wil glo. Ons vra aan die einde van die dag lees ons volg Wat beteken dit om die volle wapenrusting van God aan te trek? Hoe kan ons dit elke dag op elke gebied van ons lewens prakties doen en nie net wanneer ons met eenduidige misleiding te doen het nie? Wel, die antwoord is vir ons baie mooi saamgevat in die wapenrusting van God in Efesiërs 6 vers 14 tot 18. En kom ons kyk dit gou-gou weer daarna. Vers 14. Staan dan vas julle lendene met die waarheid om God. Die Jesus het gesê en julle onse 17 vers 17 toe tot die Vader bid. U woord is waarheid. En dan sê dit met die borswapen van geregtigheid. Waar leer ons van die geregtigheid? Ons leer daarvan in die Bybel, vers 15. En oskoena aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. Met ander woorde, dit wat ons dan die waarheid wat ons ontvang deur die woord van God, die geregtigheid, moet ons deel met ander in vers 16. Behalwe dit alles neem die skild van geloof op waarmee jy al die vuurige pile van die bose sal kan uitblus. En Paulus sê in Galasiërs dat ons kry geloof deur die hoor van die woord van God. En dan vers 17 en neem al die jalm van verlossing. En waar vind ons die verhaal van verlossing? Ons vind dit in die woord van God. En die swaard van die gees, dit is die woord van God en dan sê vers 18 terwyl jy met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees en jys daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. So kort weg wat hierdie gedeelte sê is. Lees jou Bybel, bid elke dag en getuig van God. Vrydag 9 Desember en vir verdere studie vra hulle ons moet kyk na dielik was false science cults isms and secret societies op bladsy 602 tot 609 in evangelism and spiritism bladsy 86 tot 390 in confrontation dan as jy nou ehm uh, twee paragrawe drie paragrawe ehm um, in die begin en ek wil dit graag vir u net so lees want dit is nogal skrikkaniel en dit sê hyso Um, daar bestaan 'n organisasie wat daarom aansprak maak dat hulle besig is om tegnologie te ontwikkel wat die mense in staat stel om afgestorwenes deur middel van boodskappe, foonoproepe en videokonferensies te kan kontak. Hierdie persone wat voorheen geleef het, dit post-mortem persons (PMPs) te noem, maak hierdie organisasie deur middel van hulle webblad daarom aansprak dat wanneer die mens doodgaan, hulle doet eenvoudig na 'n ander fase van die ewigheid aanbeweeg. Maar dat hulle bewussyn, identiteit en herkenbare vorige fisiese kenmerke behou. Maar wat die belangrikste is, maak die soul foul organiseerders Daarop alsprake dat hulle besig is om hierdie tegnologie in 3 fases te ontwikkel wat kommunikasie tussen lewende persone en die persone wat voorheen geleef het moontlik sal maak. Die eerste fase sal geskrewe en getikte boodskappe aan sulke MP a PMPs wees wat voëre vriende en ook voëre deskundiges op elke moontlike gebied insluit. Fase 2 sal veronderstel uh, wees om kommunikasie met jou geliefdes wat nou in 'n ander deel van die ewigheid woon, toe te laat. En in die 3de fase word daar beweer sal dit moontlik wees om diegene wat nou die gebied van alle moontlikhede vanaf 'n ander uitkykpunt ervaar te hoor en te sien. Nou wat veral skrikkerig is, is hoe hulle toets of die dooies wat praat regtig is en wie hulle sê hulle is. Byvoorbeeld die webblad sê 'n treurende ouer kan dalk die volgende vraag aan 'n seun of 'n dogter wat nou in 'n ander wêreld leef vra. Het jy 'n hond met die naam Snoopy gehad toe jy ons kind was? Uh, het ons vir jou 'n sak koeks vir jou tiende verjaarsdag gegee? Nou hierdie is baie interessant in die lig van die volgende waarskuwing wat ons kry in patriarg geprofete bladsy 684 wat lees weens wesens uit die geesteswêreld verskyn soms aan mense in die gedaante van hulle afgestorwe vriende en hulle vertel van gebeurtenisse in hulle lewens en doen dade wat hulle in hulle leeftyd gedoen het sjo ons moet versigtig wees die misleiding daar buite is so groot en as mense die gegrond is in die woord van God nie, gaan hulle so maklik beslyikel word. Kom ons kyk dan vrae vir bespreking. Die eerste vraag: Deur jou kultuur as 'n verskoning vir verantwoordelikheid te gebruik. Konsentreer baie Christene op die media en wat dit ook al al beveel. Watter Bybelse beginsels moet ons riglyn wees ten opsigte van wat die media aanbid, veral wanneer standpunte wat ons weet wat verkeerd en misleidend is bevorder word. En dit is so waar, die media is so gevaarlik. Ek kyk vas sê Psalm 101 vers 1 tot 8. Psalm 101 net 8 vers. Ons gaan almal lees. Van vers 1. Uh van Dawid 'n Psalm. Ek wil sing van groentiereheid en reg tot u eer wil ek psalms sing o Heer. En ek wil hê julle moet nou dink aan die programme wat op die TV is wat ons so graag kyk. Vers 2. Ek wil ag gee op regskappe wandel. Wanneer sal u na my kom? Ek wandel in die opregtheid van my hart binne in my huis. Ek stel geen la ding voor my oë nie. Die dade van afvalliges haat ek, die sal my nie aantref nie. 'n Verkeerde hart moet ver van my af bly. Wat kwaad is, wil ek nie ken nie. Hy wat heimlik van sy naaste kwaad spreek, hom sal ek vernietig. Hy wat hoog van oë is in trots van hart, Om verdra ek nie. My oë sal wees op die getroues in die land dat hulle by my kan woon. Hy wat wandel in die weg van opregtheid, die mag my dien. Hy wat bedrog pleeg, mag binne in my huis nie bly nie. Wie leus praat, kan voor my oë nie bestaan nie. Elke môre sal ek al die goddelose van die land vernietig om al die werke van ongeregtigheid uit die stad van die Here uit te roei. Dit dink 'n bietjie oor As hier jy hier praat van jou eie huis. As jy hier praat van jou eie lewe, jou hart. Hy wat bedrog pleeg, mag binne my huis nie bly nie. Wie leens praat kan voor my oë nie bestaan nie. Elke môre sal ek die godelose van die land vernietig. Dis dit wat in jou hart is, nê? Om al die werke van ongeregtigheid uit die stad van die Here uit te roei. En Ons Spreuke 4 vers 23. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word want daaruit is die oorspronge van die lewe. In Filippense 4 vers 8 sê. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deëge watter lof daar ook mag wees, bedink dit. En hoe kan ons hierdie dinge bedink as mense die, mens die hele tyd jou gedagtes vol met wat die media vir ons aan verkoop? Vraag 2. Hoe kan ons ander help om satans identiteitsmisleiding te vermy sonder om self aan die misleidende invloed van daardie selfde misleidings blootgestel te word? Wel hierdie vraag is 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 basies uh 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 smelt in een met die eerste vraag. Want dit hang af waaraan jy jou tyd spandeer. Ja, ons moet mense waarsku van hierdie eintydmisleidings en van hierdie uh uh, uh bedrog Uh, uh, wat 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 verkoop word veral in die media vandag selfs in die kinderstories van geeste wat voortleef ons moet nie ons tyd spandeer aan sulke dingetjies soos wat ek nou gelees het op Psalm 101 dis hy geen onreine dinge voor my oë sien nie ons moet tyd spandeer in die woord van God ons moet nie tyd spandeer in daardie dinge wat daai goedes promoveer nie want dit gaan deel van ons denkwyse word vraag 3 Baie Christene gebruik die verhaal van Samuel wat uit die graf geroep was as 'n Bybelse bewys dat die dode nog lewe. Dis ons nou Samuel uh wat nou kon sy's opgeroep is deur die heks van Endor uh, en toe kon hy sou uh, gevraat moet word om te doen. Nou wat leer hierdie verhaal ons oor waarom ons nie net een teksvers of verhaal moet gebruik om 'n leerstelling daarop te bou nie, maar dat ons liewer alles wat die Bybel oor daardie onderwerp sê moet nagaan. En dit is baie baie waar. As jy byvoorbeeld kyk na uh, uh uh hierdie heks van Endor waar Samuel nou kon sê hy is opgeroep is. En as jy vergelyk het met die res van die Bybel, dan kan jy sien hierdie was nie regtig dan Samuel geweest nie. Hy het gesê dis Samuel. Hy het dit was 'n gees, 'n leenagtige gees, 'n bose engel wat homself voorgedoen het. En natuurlik in daardie tyd het God al reeds verlaat vir koning Saul en koning Saul was oorgegee geweest al dit wat hy begeer het dit was om deel te hê aan nekromansie uh, wat 'n uh, duiwelse gebruik was wat God verbied het heen te wil. So uh, uh uh as ons gaan kyk wat die res van die Bybel sê, rondom um rondom die die uh, uh, toestand van die dood. Dan sal ons weet wat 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 die waarheid is daar rondom. Ons sal ons dan nie deur hierdie leuns gevang kan word nie. Um Ons lees in Handelinge 17 vers 11 'n uh, punt wat hier gemaak word wat wat baie belangrik is. Dit sê en hierdie mense was eerder moediger as die in Tessalonia. Hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was en dis wat ons moet doen. Ons moet elke dag die skrifte ondersoek om te kyk wat is die waarheid. Dit is die teksvers nie. Kyk wat die hele al die hele skrif te sê het rondom uh hierdie uh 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 onderwerp van die toestand van die dode. Voordat ons afslut met gebed, wil ek uh, net weer eens vir elkeen van julle baie baie dankie sê dat julle uh sal wat ons elke dag uh hierdie programme kyk, die duis op knopie druk. Baie dankie vir julle gebede, ons het nodig vir al hierdie wat ons maar die krag tot 10 ure af is op 'n dag. Uh dankie Eskom. En uh dan sit ons in die rukketisse dit ook nog sonder internet want hierdie aan en af gaan van die kragte like blyk my gaan nie goed met die uh met die internet saam nie. Maar ek wil ook vir elkeen wat 'n bydrae gee baie dankie sê. Die bydrae wat tans elke maand inkom is R300. Dit is R100 van een persoon af en R200 van 'n ander persoon af. Ek ken die een wat R200 gee dis my suster en ek wil vir haar baie baie dankie sê vir haar bydrae. Maar ons het uitgegaans wat gedek moet word. Uh R300 maak dit nie. So en ons het nog ander goed ons moet aankoop om hierdie uh 'n uh, uh, meer stabiele uh, uh uh uitsending te kan maak sodat ek nog seë kan aangang. Uh al is daar nie krag nie om daarom die voorbereiding van die lesse te doen en ons so tyd kan spaar en kan probeer dat al die lesse op tyd is. Um uh, ek sal later bietjie meer besonderhede gee oor alles wat ons nodig het. Maar ek wil die aanboders asseblief, ehm, um, as die Here u seën met finansies en u kan 'n bydrae maak, 'n maalelike bydrae, ons sal dit regtig baie baie waardeer. Hier is ons bank besonderhede net vir die van u wat 'n bydrae wil maak. Dis ABSA Bank, welkom SDA Kerk se rekening se nommer. Die rekeningnommer is 4049577933 en dit is 'n lopende rekening. Die takkode is 6300005 en die verwysing wat baie belangrik is as ek dan hulle nie weet waartoe die geld moet gaan nie. Die verwysing is SSL en dan sit asseblief u kontaknommer ook in sodat ek u eilik kan gee en daarom dankie kan sê of 'n boodskap kan stuur om te sê baie dankie. So ek wil net weer eens vir almal baie baie dankie sê vir vir julle gebeure vir julle bydrae en vir die wat dit oorweeg om ons te ondersteun. Uh baie dankie dat julle hierdie week saam met ons hierdie les deurgegaan het en gesels met ons in die kommentaar gedeel het hieronder asseblief. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se lesse, vir u woord wat so duidelik is. Maar Here, sonder 'n studie, sonder 'n kennis van u woord, kan ons meegesleep word met al hierdie valse leerstellings. En Here kan die deur oopgemaak word om selfs die evangelie, om selfs u seën te verwerp. Here, help ons asseblief om altyd u skrifte te ondersoek, om te kyk of hierdie dinge so is. Heer, maak u woord asseblief aan ons hoop. Mag elkeen van ons asb. wanneer ons die woord oopmaak, u ware dit herken. En stel ons dan ook in staat, Here asb. om u woord en die ware te deel met ander. Ons bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het tot volgende keer. God se regte seëning.